Onlangse navorsing toon baie Suid-Afrikaanse skole voldoen nie aan die minimum skryfvereistes nie. Dit is aldus 'n verslag deur Dr. Nick Taylor en sy span van die Eenheid vir Onderwysevaluering en Ontwikkeling of NEDU. Is die skrif aan die muur vir pen op papier? Die dramaturg Saartjie Botha skryf in 'n onlangse koerantrubriek dat mense eers moet leer skryf in ons land waar die volwassene ongeletterdheid steeds omtrent 20% is. Ons gesels vanoggend hier oor met prof Elda de Waal, 'n onderwysregkundige aan die Universiteit Noordwes Universiteit se Baal Driehoek kampus. Ekskuus Elda, goeiemôre en welkom by ons. Môre Rosa. Elda, in ons land met waar die ongeletterdheid soos ek nou gesê het oor die 20% is, is die argument vir skrif teenoor tik. Is daar 'n argument is nodig? Ek verstaan nie die argument nie, want skryf is so deel van menswees. Dit is so die ding wat die kind wil doen van kleins af. Is 'n vetkruid wat oorspronklik opgetel word, dit word gekou en dan kom dit agter, dit kan kleur afgee en dan sit dit in die muur, is op die vloer, is op papier. So die argument ontstel my dat mens sou twyfel oor die absolute fundamentele waarde van om te kan skryf. Ja. Om hier so gou-gou te kan skryf 20%, shoo, dis min. Om dit te hoor is een ding, om dit in my eie handskrif te skryf het vir my veel meer betekenis. En ek wil jy sê, almal moet kan lees en skryf. En ek doen enigiets wat ek kan om dit te bevorder. So die argument pla my, mens moet kan skryf voor jy kan tik of teks, is my beginsel, en jy moet asseblief altyd jou handskrif gebruik, anders is jy nie wie jy is nie. Ja. Tik en teks is daar vir studente wat, of skies, vir mense wat nie kan skryf nie. Ja. Wonderlike plaasvervanger dan, dit is hoe hulle skryf. Maar dan moet ek dit nie gryp en dit is nou hoe ek skryf nie, dit is 'n unieke ding wat oorspronklik daar gekom het vir mense wat dit regtig nodig het. Ja. En ja, ons moet die een nie met die ander een vervang nie, ons dring in op mekaar se terreine, is hoe ek voel. Ek kan nie dink as ek nie pen in my hand het. Hoekom is dit nou dat skrif nie so belangrik is vir kinders wat op skool is nie? Ek onthou toe ek en Sabie, toe dit nog genoem het, ons moes handtekening klasse neem. Ons het elke kwartaal 'n punt gekry vir handtekening. Gebeur dit nou nie meer nie? Hoekom het skrif nou agteruitgeval? Dit gebeur nog. Ek dink die passie daaraan verbonde het dalk 'n bietjie vervaag. En dit is die ouers se skuld. Die ouer en die versorger is die een wat moet onthou dat kinders leer deur waarneming en ervaring. So as pappa en mamma of versorger net nooit skryf nie, al is dit teen die yskas om my te herinner ek moet goed gaan koop nie, sien die kind nie, neem dit nie waar nie, oefen dit nie by die huis in nie, nou is dit net 'n skoolaktiwiteit. Niks het nog ooit vir my op skool iets beteken in my 12 jaar, as ek dit net op skool gedoen het nie. Ek wou weet, dit is iets wat thuis gebeur, en ek doen hom 'n bietjie anders, of bietjie netjies, maar hy gebeur ook thuis en so. Dis die groot mense se skuld, dis nie die onnies nie. 'N onderwyser, dis abnormaal om 20 mense gelyk in 'n plek te hê om hulle te moet leer. Dis nie normaal nie. Die meeste ouers het nie 20 kinders nie, so ons verwag van die onderwyser om in te oefen. Maar jy kan nie van die onnie verwag om alles van vooraf te leer nie. Ja. Hy moet dit mooi maak. Hy moet dit stelselmatig reg kry. En die proses van skryf is 'n beweging wat jy doen. So as ek in die klas sit en ek leer skryf, moet dit aangenaam wees. Dit moet nie wees, ons gaan nou skryf, ek wil nie skryf nie. Dit moet aangenaam wees, want dit is 'n proses van beweging, of ons dit wil weet of nie. Ja. Oorspronklik het ek my broer sien skryf, en hy het so geskryf met sy linkerhand. So ek het 3 jaar jonger besluit, I will never look like that. En so het ek myself gedwing om so te kan skryf. Ek het waargeneem en ek het geoefen. Ja. So selfs om links te kan skryf, is nogal iets in hierdie land. Jy moet anders dink om dit te kan doen. So, ek pleit vir handskrif. Soos ons nou vroeger genoem het, rekenaars en tablette is nou die toekoms. Ons sit hier elke dag met ons rekenaars. Help dit om, as jy weet hoe om te skryf en jou handskrif is nou gevorm, help dit jou om daai stap dan te neem van die rekenaar na die tablet toe, as jy alreeds daai kan doen met jou hande? Want dit is 'n vaardigheid wat mens aanleer. Korrek, dit is 'n vaardigheid en ek sou antwoord ja, dit help jou, want die tablet en die rekenaar is 'n ander doelgerigte instrument. Dit is om vinnig 'n boodskap deur te kry.
Vir my is handskrif om emosie in te sit. Ja. Ek merk dit as studente vir my e-posse skryf. Ek haat dit as dit begin met goeie dag. Dis nie dat ek wil hê goeie môre professor Dr. Elda de Waal nie, maar moenie vir my sê goeie dag nie. Wat het geword van beste professor of beste Elda? Dit pla my nie, maar vir my te sê goeie dag en dan eindig dit sommer net met wag om te hoor. Dit is nie kommunikasie nie. So ek sou antwoord ja, jy moet eers hom kan skryf. Jy bespieletjie tussen jou hand en jou brein, ja. Jy moet hom kan sien om hom daar mooi te kan tik sodat hy effektief daar deurkom. E-posse loop soms verkeerd omdat wat getik is nie bedoel is nie en wat gelees is is vir anders geïnterpreteer as wat gestuur is. So ek sou sê ja, jy moet hom met die hand eers kan skryf, ja. Vinnig op rof om te kyk, sê dit wat ek wil sê, gaan die ander ou hom so verstaan. Ja. Daai ding is om vinnig kommunikasie boodskap deur te kry. Ja. Dis nie om gevoel eintlik deur te gee nie. Dan sit julle ouens smileys en goetertjies by, maar julle het ook net 24 om van te kies. Terwyl ek het 'n woordeskat van oor die miljoen woorde wat ek gou onder kon sit as 'n laaste dingetjie. So ek sien hom as 'n bruggie. Jy moet kan skryf as jy die vermoë het. Anders is dit 'n wonderlike ding om hom so te kan doen. As jy nie die vermoë het om te skryf nie, dan is dit hoe jy die ding doen. Want jou handskrif is deel van jou menswees. Dis deel van my. Ja. As ek so sit en krabbel, verstom ek my partykeer oor die verspotte goed wat ek geskryf het tydens 'n baie ernstige gesprek. Ja. Ander kere vind ek het 'n woord geskryf wat ek nie besef het waaraan ek gedink het nie en so 'n woord het al gelei tot die titel van 'n artikel. So the doodling, soos die Engelsman sê, om so te krabbel. Is pret, ja. Vooral om daarna te sien wat jy gedoen het. So, ek het nou iets geleer vanoggend, dankie Dr. de Waal.